al in meer as 400 gemeentes opgetree. Die seminare bied 'n praktiese boodskap vir die gewone man. Het sy student besig om u vir 'n blink voor te berei of sakeman daagokke by die neem van gewigtige besluite? Boer op 'n afgeleë plaas in ons uitgestrekte of miskien 'n gesinsman wat om as ook my oudste dogter Sonja met my grootseun Anton en dan die kleinste en die jongste van die familie Tanya. Ons is nou by hierdie geleentheid om 'n onderwerp aan te spreek van hoe ervaar ek praktiese oorwinning in die praktyk oor slegte gewoontes. En dis nou een helemaal onskriftuurlijke onderwerp. Mense sê nou, wat meen jy nou om praat in die kerk oor slegte gewoontes? Ek vertrou dat teen die einde van hierdie aand, in hierdie kerkgebou, vir ons wat hier is, is ook vir u wat op die videoskerm na ons kyk, en u wat op kasetband na ons luister, dat ons allemaal sal saamstem, dat het dalk belangrik is om te praat somtijds, ook oor slegte gewoontes. Ek dink ter aanvang, om 'n platform te skep vir die gesprek oor slegte gewoontes, moet ons dalk vir 'n oomblik net weer teruggaan, soos we die Engelse sê, na die basics toe. Jy weet, die spel van Monopoly is baie soos die spel van die lewe. Jy moet eers 'n spesifieke getal gooi voor jy kan wegtrek. In hierdie geval is die volmaakte getal nodig, die 777, die Jesus in jou lewe, die sekerheid van jou saligheid. My lewe het 9 jaar gelede eers begin, toe ek die regte getal gooi deur die genade van God, en ek wegtrek in die spel van die lewe. En dan is daar al hierdie blokke op die bord van die lewensspel, al hierdie fantastiese blokke, publieke spreker, gawes van die gees, openbare getuienis. Dis al die blokke waar ek kan beland. En dan tel ek 'n kaart op om te trek, om te kyk tot waar gaan ek, en dan sê die kaart back to square one. En dan hou hy aan sê back to square one. Omdat God dwars deur die eienaarshandleiding van die mens ook vir ons wys dat hy vir sy getrouste diensknegte, vir hulle wie hy lief het, gereeld terugstuur na back to square one. Hoekom? Square one. Blok 1 is daar waar jy besef dat jy 100% afhanklik is van God. En daarom sal ek graag vanaand op begin deur vir 'n oomblik by die begin te begin. Jy weet dat dit is so toe ek en Annetjie 8 jaar gelede getroud is. Wie maklik is dit? Ek meen ek sê ja. Ek wonder nog wat, toe sê ek ja. En toe ek sê ja, toe sê ek getroud. Kat en draai, ek meen, daar is niks verder om te doen nie. My geval nog het ek pa geword in dieselfde jaar. Want sy twee kinders gehad, 'n seentjie van 6 en 'n dogter van 12. Maar toe sit aan, toe sit die konsert aan. Toe sit die gordyne oop. Net ja. Daai deel van die huwelik was 'n formaliteit. Hoekom? En dit was maklik. Maar julle wat vanaand hier sit wat getroud is, weet dat die ja by die huwelikseremonie bepaal nie die kwaliteit van die huwelik. Ek wil weer eens, ach, ek het Engels so oorwin, jy weet hoe ek begin, so een paar dagen gelede, begin het as 'n openbare spreker, het ek so slang gepraat, dat ek kon met enige talige gehoor praat, allemaal het verstaan. En die Heer het my helemaal oorwinning al oorgegee, maar nou bly ek nog steeds praktisch, sekere goed, sikkerlik nog genuine om Afrikaans te sê, soos genuine. En een van die dinge wat ek sikker om te sê, is hierdie beeld wat ek wil gebruik. Ek het dan een keer, daai dag toe ek sê, ja, toe kom ons in, relationship. In een verhouding. En die dag 9 jaar gelede toe ek een kind van God word deur sy genade, toe kom ek in een verhouding met die God van die heelal, deur die genade van Jesus, onderleiding van die Heilige Gees. Weet jy hoe makkelijk was dit? Wat moes ek doen? Ek wonder partykeer of ek die ja gesê het, ek dink die Gees van God het dit gesê. En die dag toe ek gebore is, ek weet nie julle nie, maar ek het nie 'n vreselike dinamiese rol in my geboorte gespeel nie. Ek kry ouens wat jy vertel, jy onthou alles. Ek weet niks,
en ek het daarmee niks te doen gehad nie, en ek moes ook niks doen nie, en as ek iets sou doen, sou ek als bevark het. Hulle noem dit 'n krisisgeboorte, as 'n babiekie begin hand bys het. Ons doen niks om gebore te word nie. Die drie voorbeelde gebruik het die huwelik, die wedergeboorte as 'n kind van God, en die geboorte as mens, waarin ons geen rol het nie, bring my by die volgende stap. En toe begin hy iets anders. Toe ek sê ja, toe is dit makkelijk, maar toe is ek in die huwelik. Toe is die relationship afgehandel, wat volg nou? Nou kom fellowship. En daarin is ek verseker betrokken. En toe ek ja sê vir die genade van God en die Here Jesus Christus, toe is ek in verhouding met God, maar toe begin die fellowship. En toe ek ja sê, as babiekie in die moedersbond, toe is ek in verhouding met my ma, maar toe begin die fellowship. Nou sê hulle, het ek ja gesê, dit klink net anders, ek het gesê, dokter het my nog gehelp ook. Maar die oomblik, toe ek die dag in die moedersbond sê ja, toe is ek in verhouding. En toe is die kwaliteit van die fellowship van my afhankelijk. En ek het my op die oomblik gecommit vir 'n fysische groeiproces, waarvan ek die kwaliteit bepaal het, maar waaruit ek nie kon kom nie. Want weet jy wat, toe dit kom by skool toe gaan, toe sê ek, kan ons dit 'n jaar uitstel, toe sê hulle, is geen manier nie, is die volgende trap in die leer. Toe gaan ek skool toe, wat daarvan gehou die, toe ek naar 16 moet gaan, en ek hoor, ek gaan ongroen, nee, is die volgende trap. Toe moet ek aan my toe gaan, ek sê, ho, is die volgende trap. Jy sien, ek was in 'n groeiproces waaruit ek nie kon kom nie. En dis ook waar geestelik. Want die dag as ek ja sê vir Jesus, dan is ek gebore, wedergebore as 'n kind van God, sonder enig iets te meie. En dis makkelijk. Maar dan is ek gecommit vir 'n groeiproces, wat die kwaliteit van die fellowship met God bepaal. Hoe lyk die groeiproces sê dit die geboorte? Toe ek kom by die skool toe gaan, in geestelike lewe, het jy ook gesê, nie, Here. Toe ek kom by standaard 6 toe gaan in die geestelike lewe, wat het jy gedoen? Toe ek kom by Ami toe gaan in die geestelike lewe, wat het jy gedoen? Jy sien, het is ongelukkig so, dat in die geestelike lewe kan ons maar uitbuil as het te zwaar word. Maar ons gaan morgenoggend praat oor mislukking, en die rol daarvan. Maar die punt wat ek probeer maak is, my en Anniekie se oorvloed in ons huwelik word nie bepaal deur die verhouding wat ons tussen mekaar het as gevolg van die ja by ons huwelikseremonie nie. Die kwaliteit van ons huwelik word bepaal deur die kwaliteit van ons fellowship met mekaar. En geestelik, as 'n Christen, is die kwaliteit van my geestelike lewe direk afhanklik van die kwaliteit van my verhouding met God, want my verhouding met God en my verhouding met my medemens is direk afhankelijk van mekaar. En na mate my verhouding met God se kwaliteit krimp die kwaliteit van my verhouding met my medemens, verseker. En om in 'n verhouding met my vrou Anniekie te kan staan, is daar een belangrike eis, en dit is ek moet haar ken. En hoe beter ek haar leer ken, hoe meer oorvloedig word ons verhouding. Liefde beteken toevallig ook, in my definisie daarvan, 'n begeerte om mekaar beter te leer ken, vir julle wat nog nie getroud is nie. Die dag as jy so lief is vir iemand, dat jy met iemand wil trou, dan sê jy eindelijk, ek begeer genoeg om jou beter te leer ken, sodat ek bereid is om die rest van my lewe daaraan te wy. Dis nou aan die proses om jou beter te leer ken. En dit bepaal die kwaliteit van jou huwelik. En so ook vir 'n Christen, die platform wat ek hier aanvanklik vanaand wil hê, is dat fellowship met God, die verhouding met God, as 'n kind van die Here, is afhanklik van my kennis van God. O, ek is besig met die evangelie van Johannes. As jy die geestelike lewe wil revolutionêr verander, skakel in by die brein van Jesus, en maak 'n studie van wie hy is, en hoe hy dink. En dan sal jy ook op skokkende dinge afkom, soos ek in die afgelope dae. Ek meen, is dit nodig om vir 'n blinde man te vra, wat na jou aangestrompel kom, hoorie, wat is dit wat jy wil hê ek moet vir jou doen? Stupid vraag. Kan dit sien, hy is blind? Nee.
Hy wil hê dat hy moet sê, meester, ek weet dat u kan my laat sien. En om vir 'n Samaritaanse vrou by die put te sê, gaan en roep jou man, en sy draai om en sy sê, ek het nie 'n man nie, en dan te sê, ek weet jy het nie 'n man nie, jy het 5 gehad, en jy nou is ook nie 'n man nie. Is dit nodig? Ja, dit is nodig, want Jesus begeer dat ons met ons mond bely wie ons is, sodat ons oorwinning kan behaal. En so kan ons soveel voorbeelde noem. Maar ek dink die belangrikste een is waar Jesus vir sy disippels sê, julle weet tog waarheen ek gaan en hoe om daar te kom. En dan sê Thomas, die eerlike een, nee Here, ons weet nie waar toe gaan nie, ons weet ook nie hoe daar te kom nie. En dan sê dit asof Jesus, dis presies wat hy wou gehad het, hy moet sê, want dan sê hy, ja, julle weet nie waarheen ek gaan en hoe om daar te kom nie, want julle weet nie wie is ek nie. Want julle ken my nie. As julle my geken het, sou julle my Vader geken het en hom wat my gestuur het. 'N Kwaliteit geestelike lewe is afhanklik van die kennis van God, die een met wie in verhouding staan tog immers. Nou gaan ek nie vanaand tyd hê om hierdie dagboek van God met u te behandel sodat u hom beter mag ken nie. Maar ek gaan 'n versie gee. Net 'n versie. Hierdie selfe dierbare Johannes het ook 'n brief geskryf agter in die Bybel, 3 briewe. En ek gaan vir u net een versie lees, in 1 Johannes 1. En dis baie belangrik. 1 Johannes 1 vers 5. As ons in 'n verhouding met God wil staan, dan word dit die kwaliteit daarvan gebaseer op die maat waarin ons hom ken. Wil u vanaand 'n basis skep vir 'n kennis van God, wat 'n verdieping in u verhouding met die Here sal tot gevolg hê? Kom ek lees vir u. In Johannes 1 vers 5. En dit is die verkondiging wat ons vir hom gehoor het en aan julle verkondig. Dubbelpunt. God is lig. En by hom is daar geen, maar geen duisternis nie. Kan ek dit herhaal? Wil u weet met wie staan ek en jy in verhouding? As kinders van God, ons staan in verhouding met die een wat sê, God is lig en by hom is daar geen, maar geen duisternis nie. Nie eens koelte nie. Dis die basis vir ons gesprek vanaand. Want daardeur moet ons verstaan dat God is lig. En dit beteken, as ek al die lig in hierdie kerk vanaand so afsit, en is pikdonker, en ek skree, hardloop vir die deur. Gou! En ek praat van hierdie een. Nie voor, nie die een wat julle ken nie. Wie van julle dink julle sal dit maak sonder besering? Sop nou, daar is 'n kamera, 2 stoele, ligte, baie banke. Woe! Ek meen, dis lekker obstakels, soos die Engelse sê. Lekker baie potensiaal vir besering. En dan kom ek en dan sê ek, zip, en ek sit al die ligte aan. Weet jy wat, tot 9 jaar gelede in my lewe was dit nag, was dit duisternis, en ek het oor al wat die ding is geval, glo jy dit? Want ek kon dit nie sien nie. Want ek kon dit nie sien nie. Ek het oor vroumense geval, ek het oor drank geval, ek het oor sigarette geval, ek het oor geval geld, roem, eer. Noem wat jy wil, want ek kon nie sien nie. En toe kom God wat sê ek is lig en by my is daar geen duisternis nie en hy skakel die lig van sy lewe in my lewe aan. En toe sê my, as ek dan skielik die ligte van hierdie kerk weer aansit, is die banke, die kamera, die stoele, is alles nou weg. Is nog daar. Maar nou kan ek dit sien. Dit is nie weg nie. Maar nou kan ek dit sien. Is u besig om die trant van my boodskap te kry in die sin dat dit gaan hier om een ding, as ons vanaand as kinders van God kan besef dat God is lig en by hom is daar geen duisternis nie, dan beteken dit nie dat die afwesigheid van sonde nou die hoofsaak is. Toe God die ligte in Louis Malherbe se lewe aansit, toes daar nog net soveel geld as die vorige dag. U vroumense is nog net so uitlokkend. En rook, en drank,
en vuil taal en gemors gedagtes is nog net so op die voorgrond, maar dank God toe kan ek sien. God is lig en by hom is daar geen duisternis nie. Broers en susters, dames en here, ek staan hier vanaand hier en verontskuldig myself. En ek het reeds by herhaling gesê, as ek dit mag bediening noem in my amp as gelowige en as lidmaat van 'n kerk wat die Here my mee vertrou het, dan is dit gebaseer op persoonlike opinie. Dit beteken julle mag met my verskil. Want dit is 'n persoonlike opinie wat ek vanaand met julle deel, maar oorwaaragtig maak seker jy verskil nie van die waarheid nie. Want ek dink my opinie is gebaseer op die waarheid. God is lig en by hom is daar waaragtig geen duisternis nie. Wat het dit nou met slegte gewoontes te doen? Ek wil vanaand die stelling maak dat 'n slegte gewoonte is wanneer ek 'n sonde so uit die lig van God uitsleep in die koelte in dat hy net nie in die donker is nie. Dis wanneer ek sonde so afwater dat ek as kind van God dit maar mag doen. Katvoet nie voor my medebroers nie, never. Maar kan dit men ook doen. Dan noem ons dit 'n slegte gewoonte. O, vanmôre se beeld. Vir u in die Kaap, want ons het baie videokykers in die Kaap. Die beeld is 'n koerant in Pretoria. Dis 'n stad tussen Hammanskraal en Johannesburg. Tussen Hammanskraal en Soweto is daar 'n dorpie met die naam Pretoria en hy het 'n dagblad met die naam Beeld. En hy het vandag 'n berig gedra wat handel oor geestesgesondheid. 'n Gesinsmoordwolk hang oor die land. Dit het in die lig gekom dat onder dat 'n ondersoek wat die Raad vir Geesteswetenskaplike Navorsing verlede jaar oor die stand van geestesgesondheid in Suid-Afrika hierdie verslag opgestel. Nou het hulle klomp goed bevind. Nou hierdie is heavy slim ouens, dis nie soos ek. Want hierdie ouens het dit. En ek het maatjies by die RGN, ek het nie 'n probleem met hulle nie, hulle doen seker goeie werk. Veral in die area van koelte. Maar ons moet eerlik praat met mekaar. Want hulle het bevind, spanning word deur die meeste mense 34,7% beskou as die persoonlike probleem wat hulle die meeste kwel. Ek meen die dag as spanning jou die dag begin worry, dan het jy 'n dubbele probleem. Want spanning is klaar die gevolg van worry. En dit het ons woensdag aand oor gepraat. Maar dit het ons aanbieding van woensdag aand bevestig. 34,7% van navorsing het getoon. Dis die manne se grootste worry is hulle worries. Verbasend baie mense, 21,6% het gesê hulle het moeite om hulle humeur in toom te hou. Slegte gewoonte. Oorspanning is ook 'n slegte gewoonte, worry. Getroude vroue het blykbaar meer probleme met ontroue mans as wat getroude mans met ontroue vroue het. Slegte gewoonte. Alstesaam 64,3% van die deelnemers het gesê hulle is heteroseksueel, 11,8 biseksueel, 5,9 homoseksueel. Ek verstaan nie hierdie goed lekker nie. Maar dis die verslag. Terwyl 18% het gesê hulle is nie mooi seker wat hulle is. Dit staan hier. Dit staan in die koerante in Pretoria. 18% van Suid-Afrika weet nie wat is hulle nie. Homoseksualiteit het 'n slegte gewoonte geword. Dit moet aanvaar word in die gemeenskap, die arme mense. Ek het 'n vriend. Ek en Dirk het vanaand aan tafel daaroor gepraat. Dani sal my vergewe as ek sy naam gebruik, want sy getuienis het my lewe geskud. Sy naam is Dani Roo. Hy is 'n groot ou. Ek meen, as min as in die lewe vir wie ek opkyk, maar vir Dani kyk ek so. En vir sy skouers kyk ek so. En was dit nie vir sonde in sy lewe nie, dan was hy 'n rugby springbok, want hy het vir die proewe gespeel, toe sonde oorhand in sy lewe gekry. En hy was die mynbekleier van die Kaapse Skiereiland. En as hy in 'n kroeg amok gemaak het en die polisie het hom kom haal, dan was dit net 'n paar minute en dan was die polismanne wat hom kom haal het agter in die polisie van toegesluit.
En die inligting wat ek nou vir die gees die waarheid en Dani gee dit in sy getuienis. Ek dink amper sy tronkstraf was as gevolg van iemand wat hy doodgeslaan het, Dirk, is dit reg? Of as gevolg, ek is nie seker nie. Drankmisbruik of iets, maar dit was een of ander misdaad. En hy beland in die tronk. Hy is so ou, hy is 6 voet 10 heel moontlik en hy is een monster van een groot ou. En hy is net die type ou, hy is so gebore, ek kan dit nie help nie, hy wil ou slaan en hy drink en hy gaan tekeer. Hy is so ou. En toe in die donker tronkcel in die Kaap te kom die suksesvolste man wat ooit geleef het, Jesus. En hy kom besoek om in die tronkcel een nag. En hy maak die deur van sy hart oop sonder meer. En Dani Roo word 'n Christen. En as hy vanavond in hierdie kerk instap, dan sal hy weet, Jesus is in hierdie kerk. En hy is nog so groot soos hy was. Maar hy die geaardheid, die gesindheid en die karakter van Jesus, en dit slaan my dronk. En as hy by my op kantoor kom, en daai groot paar skouers hou my vas, dan dank ek die Here Jesus, dat hy in die harte van mense kom leef, en nie in kerkgebouwe soos baie mense dink nie. Nou, Dani het nie so geword deur therapie nie. En deur sielkundige na sielkundige en uurse therapeutiese behandeling nie. Hy is so geword deur tot bekering te kom. Maar homoseksuele moet therapie geniet van maande lank. En net soos wat Dani se robuuste persoonlikheid liggaamsbou en samenstelling om nie die reg gee om mense dood te slaan en polismanne achter en hulle eie poliswaans toe te sluit nie. Net so min gee een verwyfde persoonlikheid u die reg om oorbelle te dra, soos een vrou op te tree en saam met haar man in die bed te klim. En dieselfde Jesus wat Dani van sy robuuste manlikheid verlos het, verlos homoseksuele van hulle verwyfde vroulikheid. Meer Suid-Afrikaners sukkel met vetrolletjies is met ondergewig. Dis die volgende stelling in die verslag. Is lekker opwindend. Vroue se grootste fisieke probleem is oorgewig. En die van mans, ek glo dit nie, oogprobleme en griep. Maar dis die slim ou se sê. Kom ons kom by die punt. Ek wil vir u sê vanavond, dat in die verhouding wat ons as kinders van God, met die God van die heelal staan, moet ons vanavond vrede maak met die feit dat God is lig. En by hom is daar geen duisternis nie. En daarom moet ons verstaan, dat as die dag toe die Here Jesus in my hart en in my lewe inkom, toe is dit lig. Die sonde was nog daar, maar kon het sien. En ek kom om die stoel, om die tafel, oor die trap en deur die deur gaan. Ek het nie meer nodig gehad om daar oor te val nie. Tensy ek dit gerieflikheid omsalwe, 'n ander naam gee. Slegte gewoonte. Dan kan ek ons aangaan. Nou het ons in die program geadverteer, ons gaan vanavond praat oor praktiese oorwinning in die praktijk oor slegte gewoontes. En toe was daar 'n catch. Ons het gesê, soos bijvoorbeeld, rook, alcohol en oorgewig. Die catch was uit om hier te kry. Want dis die drie slegte gewoontes wat die bekendste is. Rook is regtig 'n slegte gewoonte. Ek wil vanavond vir u sê, vir elke mens wat rook, dat God my, deur die genade van sy seun Jesus Christus, en deur die krag van sy Heilige Gees, van die sonde van rook in my lewe bewus moes maak in die lig van God by wie daar geen duisternis is. Persoonlike opinie, jy hoef dit nie te glo nie. Rook is sonde. Dis nie 'n slegte gewoonte. Want jy sien, die probleem is dit, dat sonde is wanneer ek deur 'n selfsugtige daad van 'n besluit van my wil, besluit om iets te doen wat God bedroef. Want toe een van my beste vriende een paar jaar gelede selfmoord pleeg, en sy eie breins uitblaas,
En ons almal sy skoolmaats na sy begrafnis toe gaan, toe kom ek laat by die begrafnis en een van my ander boesemvriende staan gou by die kerk. Vang gou 'n paar lekker warm plikke. Nee, ek weet tot vandag nog nie hoekom ek dit gedoen het nie, moet my nie vra nie. Maar hardloop van my kar af, omdat ek is laat, ek hoor die orgel speel binne. En ek gryp hom aan die arm en ek hardloop met hom binne die kerk. Nou dit was nie hierdie kerk nie, maar vir die doeleindes van beskrywing, ons het tot omtrent hier gehardloop waar die kamera staan, dis soos die derde ry van voor. Toe kom hy agter het 'n sigaret in sy hand. Hy het opgestyg, soos 'n helikopter, omgedraai, en toe die grond slaan, toe het sy voete die spoed, om aan beide kant die kerk te sit, vinniger as wat ingekom. En hy het nie die begrafnis bygewoon nie, hy het vir my gewag by my kar. Die begrafnis was omtrent 40 minute, toe sy nog witter as wat hy was. En sy eerste woord aan my was, Malherbe, is jy mal? Is jy van jou kop af? Ek sê, wat? Hoekom? Hy sê, ek het 'n sigaret in my hand gehad. Ek sê, so wat? Hy sê, ek was in die kerk met hom. Ek sê, in dit, wat daarvan? Hy sê, is die huis van die Here. Ek sê, Martin, kry dit uit jou kop uit. Dis 'n baksteen gebou hierdie, wat dalk eendag gaan gebruik word vir families op te stoor. Die tempel van God is daar waar jy die rook intrek met pel. En sy gees moet dan verstik elke keer as jy dit doen. Jy het nie in die huis van die Here kom rook nie. Jy trek elke dag die nikotien rook in sy tempel in, terwyl jy geleidelik die getinte vensters van sy tempel toesmoor met teer. Onthou, dis 'n persoonlike opinie, so jy mag verskil. Ek sê vanaand vir u, as ek en jy in 'n verhouding staan met God wat lig is, by wie daar geen duisternis is nie, en jy kan my oortuig dat die pak 30 in jou sak is vir God maar right, dan vat ek hierdie Bybel en ek skeer hom vingers. Want rook en die lig van God is sonde, omdat dit verwoes die tempel van God. En daar is geen regverdiging. Ja, maar weet jy wat, ek het juist nou so'n fantastiese doop, en ons speel saam golf woensdag, en hy rook en het vrek, ek weet, my pel, moenie jou laat mislei deur wie rook nie. Ek vra jou, as jy bereid is om by die kantoor te rook, steek sondagoggend in die nagmaal 'n sigaret op, het ek jou sien. Dit is net 'n beeld. Maak dan mee wat jy wil. 'N ander slegte gewoonte. Ek kom terug na rook toe as 'n probleem net hoe moet ek oorwin. 'N ander een is alkohol. Nou is dit 'n lekker sensitiewe saak hierdie. Want hiervoor het die ouens nou die antwoord. Daar's nou al ouens wat boeke geskryf het om dit regverdig. In die Bybel. Want Jesus het water in wyn verander en wara en Timoteus moes dit drink vir sy maagprobleme. Nou wil ek vir u sê, my sekretarisse het Sandra geskakel. Die Suid-Afrikaanse Nasionale Raad in sake alkoholisme en dwelmverslawing. En hulle het 'n studie in 1985 in samewerking met die RGN gedoen. Daar is vanaand in Suid-Afrika minstens 353.000 alkoholiste. Vanaand. Dames en heren, vanaand vrydagavond is Suid-Afrika dronk. Die koste van alkoholiste en alkoholmisbruik verlede jaar in Suid-Afrika beloop 178 miljoen rand. Verlore produktiwiteit van die landse alkoholiste is op 35 miljoen rand bereken.
Een verdere verlies van 648 miljoen rand is veroorzaakt door alcoholverwante motorongelukken, medische onkosten, geweldpleging, misdaad en aanvangsele en die programma alcoholverwante problemen op te lossen. Ik wil voor u zeggen dat die grootste skinkers voor die programma om alcoholverwante problemen op te lossen. En ik zeg vanavond en ik is zo spijt dat ik kon niet die statistiek krijgen, want het is beschikbaar. Die grootste bijdrage daarvoor wordt geleverd door mensen. Die verspreiders daarvan. Hulle maak die geld en dan pomp hulle dit terug om die ouens te help wie se lewens hulle verwoes het. Ons kan dit ook maar ignoreer. En ons kan voortgaan om alcohol te gebruik in Suid-Afrika. Want Jesus het water en wijn verander. Maar ek wil net vanavond vir u vra om asseblief saam met my kennis te neem van die gevolge van alcohol. En het was nie toevallig dat twee van my beste vriende in die afgelope week my kom besoek het nie. En teenoor my bekentenis moes maak. Ek weet nie hoekom dat dit as 'n bekentenis beskou het nie. En hoekom die tydsberekening van God so goed is nie. Maar hulle vir my moes kom sê dat Louis, destyds, onthou jy daai dag toe ek Jesus in my hart ingenooi het? Onthou jy daai wonderlike dag? Ek was daai dag 'n alkoholis. Ek het net nog nooit die guts gehad om vir jou te sê nie. En Louis, ek wil vir jou sê, ek was by al die rehabilitatiecentrums waar daar is. Baie. En my huwelik is verwoes, en ek het my kinders aangerand. En ek het mense doodgery. En al wat my aan die einde van die dag gehelp het, is toe Jesus in my hart kom leef het. En hy my vrygemaak het om te drink soveel as wat ek lus het. Maar ek het nie meer lus nie. Jesus maak my vry om soveel te drink as wat ek lus het, maar hy vat die lus weg. U moenie alkohol probeer regverdig. Want dit verwoes mense lewens. Vanaand word kindertjies misbruik. Kinders word mishandel. Kinders word aangerand. Mense word doodgery. Ons is allemaal aangegryp eergisteraand toe 'n 14-jarige skoolmeisietjie van vereniging op die sybrand van die kerk snelweg doodgery is. Standaard 6 dogtertjie. Sy was die vroeër die aand in 'n disco. Dit is nou 'n maandag aand. Daar's alkohol gebruik. Ag mense, moet ons regtig vervuil vanaand om julle te probeer oortuig dat alkohol is sonde. Ek kan baie dinge daarteen sê. U weet, as ek hierdie stelling vanaand maak dat die gebruik van alkohol is sonde, dan staan alkoholiste anoniem my 100% tee. Want hulle sê dis 'n siekte. En solank as wat jy dit 'n siekte noem, meneer, dan sit jy daarmee vir die res van jou lewe. En dan sê jy moet behandeling ontvang, totdat dit jou in jou graf instuur, prematuur. Maar ek sê vir jou, as jy dit naar die God toe bring wat lig is en by wie daar geen duisternis nie, dan noem jy dit sonde en dan verlos jy jou vanaand daarvan. Alles is vandag siekte. As alkoholisme siekte is, dan is dit die best geadverteerde siekte op aarde. Die best geadverteerde siekte op aarde. Dan is dit die enigste siekte op aarde wat jy lisensie benodig om te verkoop. En dan is die enigste siekte wat jy kry deur 'n optrede van jou wil. Ek is nou lus vir die siekte. Gee my dop. Dis die enigste siekte wat gewoontevormend is. Dis die enigste siekte wat misdaad bevorder. Dis die enigste siekte waarvoor jy beboet word en tronkstraf kry. Dis die enigste siekte wat 'n pasiënt van die hemel beroof. Siektes kan nie mense van die hemel beroof. En Paulus sê in 1 Korintiërs 6 vers 10, moenie dwaal nie, geen hoereerders of afgode dienaars of egbrekers of wellustinge of sodomiete of diewe of gierigaars of dronkaards sal die koninkryk van God beerwe nie. Nee, dis 'n siekte, maar dit beroof jou van die ewige lewe, van die koninkryk van God. Televisie bemark dit, die gemiddelde kind, in die tyd wat hy die ouderdom bereik, wat hy alkohol kan in 'n kroeg wettiglik gebruik, sal blootgestel wees
aan 75.000 geleenthede van hoe dit gebruik word op Suid-Afrikaanse televisie 1. Dan kyk hy nie TV4 nie. Dan sal hy by 75.000 geleenthede sien hoe die mynmanne het opmaak. Nie die Mickey Mouse oukies nie, die mynmanne. Maar ons is 'n siekte. In hierdie week het iemand vir my gesê, ons het nou 'n fantastiese dominee. Jesus, nou is dit 'n fees. Wie kom op huisbesoek en maak 'n dop saam met my? Ag, ek wil my nie vervuil om daaroor te praat nie. Ek wil vir u lees wat sê die woord van God. Ek wil vir u nie te veel lees nie, want ek hardloop elke aand uit tyd uit. Maar ek wil tog alles wat ons sê baseer op die waarheid, want nou sê iemand, haak my dan, wees vir my. Soos ander vir my sê, wees my waar die Bybel staan en dit rook sonde is. Ons kom nou daarby. Spreuke 20 vers 1, die wyn is 'n spotter en sterk drank 'n lawaaimaker. En elkeen wat daardeur bedwelmd raak, is nie wys nie. Dit beteken jy stupid. Ons kyk wat sê die profeet Jesaja daaroor. Ons kyk in Jesaja 5. Jesaja 5 vers 11 sê: wie hulle wat vroeg in die môre klaar maak om sterk drank na te jaag, want in die nag laat opbly terwyl die wyn hulle verhit. Wie hulle? Vers 22 van dieselfde hoofstuk sê: wie hulle wat helde is om wyn te drink en wakker manne om sterk drank te meng. Wie hulle? Jesaja 28. Is nog steeds in dieselfde Bybel. Die woord van God. Jesaja 28 vers 1: wee die trotse kroon van die dronkaards van Efraim, en wee die blom wat verwelk, sy pronksieraad wat daar is op die top van die vrugbare dal van hulle wat deur die wyn verslaan is. Selfe hoofstuk vers 7: en ook die manne hier wankel deur die wyn en waggel deur sterk drank. Priester en profeet wankel deur sterk drank. Hulle is verward van die wyn, hulle waggel van sterk drank, hulle wankel as hulle gesigte sien, hulle waggel by die regspraak. O, mense, ons kan hierdie woord van God vir julle vanaand deurwerk as ons net meer tyd gehad het. Miskien moet ek nog net een plek en 'n lekker. Dis die versie wat die ouens gewoonlik kry as hulle die Bybel oopslaan vir wysheid, want Habakuk is op 'n regtig gerieflike plek. Hy val, het jy agtergekom hoe baie keer val hy by Habakuk oop? Gepraat maar met Christene, hoor jy baie ouens kry leiding uit Habakuk uit van hierdie lyne. Toe gaan vra ek eendag vir die Bybelgenootskap, hoekom is dit? Toe sê hulle want Habakuk is by die plek waar die Bybel se drukskeiding is. Ek het baie ouens kry leiding uit Habakuk uit. Die tyd om op die Here te wag en dan maak hulle stad op die Bybelgenootskap. Habakuk 2 vers 17. Want die geweld aan die Libanon gepleeg sal jou oordek en die verwoesting waarmee die diere skrik gemaak is weens die bloed van die mense en die geweld in die land, die stad en al sy inwoners. Nee, vers 15, sorry, vers 15. Habakuk 2 vers 15, jy dog net, jy kom weg. Wee hom wat aan sy naaste drank gee. Dit beteken as jy dit in jou huis het al gebruik jy dit nie. Dit beteken jy wat dit aanhou vir die ou wat daarvan hou. Jy is 'n lekker sosiale ou. Jy akkommodeer jou maatjies. Wee hom wat aan sy naaste drank gee, wat jou gif daarmee meng en hulle ook dronk maak om hulle naaktheid te aanskou. Wie is jy dronk as jy al agterkom is stupid as jy dis wat naaktheid beteken. Jy's kaal vir die mensdom. Jy's net soos jy is, stupid. Nou sê jy ou vanaand hier in die kerk, ek kan hom hoor. Jy is te wetties, Malherbe. Jy moet nie so carried away raak nie. Ek sê nou vanaand vir jy, ek is nie wetties nie. Of kom ons sê ek is. Dan sê ek vir jou, as jy nie kennis neem van die gevolge van alkoholmisbruik nie, dan is jy stupid. Dan is jy sonder verstand. Dan sê jy, idioot! Hoe hanteer ek slegte gewoontes? Daar is baie maniere om slegte gewoontes te hanteer. Mense wil op verskeie maniere doen. Maar die enigste manier en die eerste manier om slegte gewoontes, jy weet daar is 'n professie wat baie populêr is in Suid-Afrika, 'n beroep, ons noem hulle verskoneloë, excusiologists. Ooh, is baie van hulle. Baie van hulle. Die wêreld is vol excusiologists, ouens wat al die verskonings ken, hoekom nie? Maar ek sê nou vanaand vir u, bly nog steeds my persoonlike opinie, dat die aanslag van Satan vandag het nie verander van 5-6 duisend jaar gelede in die paradys nie.
sy eerste aanval op die mens, toe hy vir die eerste mens sê, hoorie, het die Here regtig gesê? Is dit wat hy vir Eva gesê? Hy sê dit vandag nog vir my en vir jou. Het God regtig gesê? Wat sy tweede aanslag? Wie wat is God se motiewe met jou? Vals. Hy wil net hê mens soos jy, hy wil dit nie hê, jy moet soos hy word. Vandag nog sê die Satan vir ons, God se motiewe met jou is heeltemal anders as wat jy dink. Die aanslag het nie verander nie. Weet jy hoekom Satan nie sy aanslag verander nie? Want dit werk nog net so goed soos 6000 jaar gelede. Dis die eenvoudig wat is. En hoekom het hy nou sy aanslag verander as dit nog steeds werk? Maar mense het die Here regtig gesê. Mag nie drink nie. Nie dronk word nie. Nou sit jy vandaan, nee, ons kom nou nie meer by alkom, nie nou weer daar wat praat. Kom ons praat 'n bietjie oor hoe hanteer ek skuldgevoelens, sonde, slegte gewoontes. Kom ons maak dit bietjie breër. Alhoewel terwyl dit nou vandaan gaan oor slegte gewoontes, kom ons praat net daaroor. In die eerste plek, dank God vir die geleentheid in jou lewe. Dank God vir die geleentheid in jou lewe om iets te oorwin in sy krag. Want dit beteken groei, dit beteken standaard 6 deurkom. Beteken AMI toe gaan. Dit beteken groot word. In die tweede plek, gee jou probleem 'n naam. In die tweede plek, gee jou probleem 'n naam. Nou kom ouens by my en sê, jy weet, Louis, hierdie ding van sigarette, man. Ja, man, ek weet, ek is ou kind van die Here. Waar is my bietjie? Nou weet ek, hy sal nou al uit die donkerheid, maar hy is nog net in die koelte. Hy trek hulle nog net so bietjie. God is lig! En by hom is daar geen duisternis nie. Gee jou probleem 'n naam. Ok, die naam van my probleem is rook. Nisse. Die naam van my probleem is sigarets. Nisse. Die naam van my probleem is alkohol. Nisse. Hoekom nie? Want as die naam van die probleem sigarets was, dan was ek vanaand toe ek in die kafee was, was daar om en by 700.000 sigarets om my en my niks gemaak. As die naam van die probleem rook was, ek het dinsdag nacht teruggevlieg van Durban af, en toe sit ek in die rokers seksie. Kijk, die SAAOS het nou een reel, hierdie kant van die paaikie mag jylle rook, die kant van die paaikie mag jylle nie rook nie hoor, en die rook sal hier ophou. Ek het toe die voorreg om in die nie rokers seksie te verstik. Wat te klug. As die naam van jou probleem rook was, ek was nou die aand in dat dit my niks gemaak. As die naam van jou probleem alcohol was, ek nou die dag voor een bordelstoor met die oogstaande gesels vir 1.5 uur, ek is nou nog nie dronk nie. Wat is die naam van my probleem dan? Die naam van jou probleem is selfbeheersing. Kan jy sien hoe moet jy jou probleem 'n naam gee? Die naam van jou probleem is selfbeheersing. Nou kan jy ou volle, nee, dit is 'n siekte. Nee, dit is 'n slegte gewoonte. Dis een manier om te verseker dat jy daarmee sit vir die rest van jou lewe. Dan die derde stap, nadat jy jou probleem nou 'n naam gegee het, onthou die naam van jou probleem is nou nie meer rook of alkohol nie. Dis nou selfbeheersing. Miskien moet ek net voor ek by die derde stap kom, die dames wat teleurgesteld is, dat ek nog niks gesê het oor oorgewig nie. Ja, ek lê die 10de Oktober 1985 hier by die warmwaterbronne in die son. My mooi sterk geboude liggaam, sonbrein brand, loer vir die meisies. Hier kom my ou aangewaggel, 350 pond. Hy het ook 'n kostje, man. Dis 'n lekker lelike besigheid. Soos doen 'n lekker groot sprong vir 'n selfbeeld vir 'n ou soos ek, wat net bietjie oorgewig is. En jy weet, ek het geleer, want die duiwel het my oortuig, dat iemand wat so vet is, is siek. Hy het 'n klierprobleem, sê hy. En ek het hierdie dierbare, eerlike regheid vrou ken. Ek sê, mama, kyk hierdie siek ou. Sy sê, wat is siek dit hy? Ek sê, nee, ek weet nie, hulle sê so ou is siek. Sy sê, papa, weet wat is die naam van sy siekte? Hy vreet te veel. Ek sê, mama, jy is baie onsensitief. En ek vat my handdoek, en ek vat my boek, en ek sê, cheers vir eers, en ek gaan kamer toe. En ek kom in die hotelkamer, en as hy lekker lang spier.
En wie is nou hierdie vetoukie? Met die siekte. En ek weet ek is die siek nie. Ek weet nie daai ou nie, maar ek is die siek nie. Maar ek is heavy, ek meen, ek het dit. Meen ek, daar is geen manier dat ek een baiekie kan vastmaak. Kon vastmaak. En ek sê, Here, wat wil jy vir my sê? Die Here sê vir my, solank as wat jy dit die siekte noem, sit jy daarmee. Oorgewig is sonde, want jy vreet te veel. Maar is daar mense wat sê, die taal wat hierdie man in die kerk gebruik, weet jy wat, ek het achtergekom, dis al manier wat mense verstaan. Jy eet te veel, dis hoekom jy vet is. Jy moet my vergewe. Dis vir my net so swaar soos vir jou hoor. Jy eet te veel. En toe ek op my knieën gaan en sê, Here, deel dan mee my lewe, toe sê die Gees van God vir my, jy het vroumense oorwin. Jy het rook oorwin. Jy het alkohol oorwin. Hoekom het jy aangehou eet? Hoe het jy rook, alkohol en vrouens oorwin? Ek sê, Here, omdat jy my oortuig het, dat ek net lus is daarvoor, maar ek het dit nie nodig. Hy sê, dit was die ervaring van my enigste seun, Jesus Christus, in die tuin van Getsemane. Toe hy sê, Vader, as dit gaan om waarvoor ek lus is, stel môre uit, maar as ek dit nodig het, kruisig my. Jesus het lus oorwin vir wat ons nodig het. Ek het daai dag begin eet. Dit wat ek nodig het, nie meer waarvoor ek lus het nie. En ek het in 2 maande 12 kilogram verloor. Mevrou, nee, die eet nie. Die eet is uit die hel, want die eet is 'n afgod. En die vroue van Suid-Afrika dien 'n afgod. En mense word miljonêers daai. Hoe kan jy dit sê? Want mevrou, as jy gekookte eiers blaarslaai, gekookte vis en hoender eet, dan stel jy jou vertrouwe in die eet en nie in God nie, en daarom is het af God. Volgende punt, in die oorwinning van slegte gewoontes is, ons het dit nou een naam gegee, oorgewig, alcohol, rook, stem ons namens naam is sonde. Nou wat maak ons nou daarmee? Nou kry ons Godse opinie daarvan. Waar kry ons Godse opinie in die woord? Wat is Godse opinie van sonde? Godse opinie van sonde is, as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe, en raai wat, ons te reinig van alle ongeregtigheid. Dit is Godse opinie van sonde. Nou, hoe doen ek dit? Kos, kom nou by. Die volgende stap, moenie 'n oplossing vra of soek nie, Here help my met rook, Here help my met drink, Here help my met oorgewig, hou op om oplossings te vra, soek die God van die oplossings. Word stil genoeg as jy sy stem kan hoor. Ons praat môre aand in stilte tyd daaroor. Hoe doen ek dit? Deur die leuen met die waarheid te vervang. Sê my, as jy sê, ek moet nou 'n sigaret kry, kyk, hier is nou lelike tension in my lewe nou, ek moet nou gou 'n sigaretjie kry, net 'n pluk vat. Of jy skink hy dop, is dit die waarheid? Daai geoorvretery by die braaivleis, daai vierde chop, en daai derde bord pap. Nie hulle weet waarvan ek praat. Nie hierdie boere nasie, kyk, ons nasionale sport is vreet. As dit gebeur, is dit regtig die waarheid. Nee, dis 'n leuen. Dis 'n leuen wat die koning van die leuens in ons harte plaas, die leenaar Satan. En hoe oorwin ek dit? Deur die leuen te vervang met die waarheid. Moenie 'n leuen probeer oorwin deur die leuen nie te hou en om room, die waarheid soos room oor hom te smeer nie. Jy bedek hom net. Vervang die leuen met die waarheid. Soos hoe? Wat is die waarheid? Vat byvoorbeeld 'n skrifgedeelte soos 2 Timoteus 1 vers 7. Ek was woensdag aand aangeval, woensdag nag na ons seminar oor kommer, vrees en angs, omdat ek nie hierdie skrif gebruik het nie. Toe sê die Here vir my, dis vir Vrydag aan. 2 Timoteus 1 vers 7, want ek het jou nie 'n lafhartige gees gegee nie, maar 'n gees van krag,
liefde en selfbeheersing. Weet jy wat kan jy doen as jy dit glo? Wie as ek daai aanslag kry, vang 'n sigaretjie, maak my dop, eet nog 'n bord. As ek daai leen aanslag kry, dan haal ek die leen uit en ek los nie 'n vakuum nie. Ek sit die waarheid in, die gees van God wat in my lewe is, 'n gees van krag, liefde en selfbeheersing en dan sy gevul. Nou kom die leen terug. Hey, wie's nou hier binnekant? Staan jy wat ek bedoel, die beginsel? Moenie probeer die leen mooi maak nie. Vat die leen uit en vervang hom in die waarheid. Die gees van God wat in my lewe is 'n gees van krag, liefde en selfbeheersing. En daai drie dinge is genoeg om alkohol, rook en oorgewig te oorwin. Mis jy dit glo? Nou. Hierdie waarheid, waarmee jy die leen, wat jy die leen mee vervang het, moet jy asseblief net nie in jou kop sit nie. Want daar is te veel mense in Suid-Afrika wat die woord van God in hulle koppe het. En te min wat dit in hulle harte het. Want Salomo sê in Spreuke 23 vers 7, dit wat in jou hart is, beheer jou hele lewe. Ek wil vir u sê, mense ken die woord van God uit hulle koppe uit. Daar's mense wat boeke van die Bybel soos resitasies kan opsê en dan ken hulle nog nie die skrywer van die Bybel nie. Dis moontlik. Hierdie is 'n goeie boek, jy kan hom leer, jy kan hom lees sonder om die skrywer te ken hoor. Dan jy kennis. Dan sê 'n krimora Christen, it's not inside, it's on top. Dis baie van ons. En om het toe te laat om ons lewens te verander, moet ons die woord van God in ons hart te bewaar. Hoe kry ons dit reg? Deur erns daarmee te maak. Deur dit met ons mond te bely, want jou tong is die pen waarmee jy skryf op die tafel van jou hart. Kan ek dit herhaal? Jou tong is die pen waarmee jy skryf op die tafel van jou hart. Ek moes myself aanleer om in elke asemteug, ek het een dag in my lewe deurgegaan, elke uitasemteug was, die gees van God wat in my lewe is, 'n gees van krag en liefde van self en selfbeheersing. Nie om het te onthou nie. Om het in te skryf. Ek het nie tyd om al die ander waarhede in die Bybel te waarmel, ek gebruik een. Volgende stap in oorwinning oor slegte gewoontes, omdat ek in die lig is, weet ek daarvan. Maar weet jy wat, nou sê jy aan 'n oukie, en as daar nou mense is wat glo die duiwel is dood, nou praat ek nie meer met jou nie, nou sê jy uit by gehoorheid, ek kan jou nie akkommodeer. Ek sê vir jou, hy leef. Ek het vandag met hom geworstel. Totdat ek die wapenrusting van God in sy volheid kon aantrek. En ek staan vanaand hier op een, alleen een, voorreg. En dis die wapenrusting van God, van bo tot van onder. En dit beteken, ek dra die helm van verlossing. Ek het die borswapen van geregtigheid. Ek het die gordel van die waarheid. En as skoen aan my voete het ek vanaand die bereidheid om die waarheid te praat in die evangelie van Jesus Christus te verkondig. En ek het die swaard van die gees. Dit is die woord. En ek het die skild van die geloof. En ek het gebed. Hy is voor heel. En hy gebruik hier dieselfde lig wat God is. Luister mooi. Of wat te doen. Om vir my en jou 'n skuldgevoel te gee en te sê, hoor hy, Christen. Wat maak hierdie meneerste ding in jou lewe? Wat maak jy die groot ding hier so? Hy kom wys jy op jou sonde. Hy misbruik die feit dat God lig is en jy die stoel kan sien en dan wys jy die stoel en dan kry jy skuldgevoel. As hy vir my sê, hierdie ding in jou lewe, dan sê ek, dank God, dit is omdat God lig is dat ek voor jou daarvan geweet het, my pel. En dat is vir my oorwinning. In Jesus Christus. O, mense, Jesus leef in my, om my totaal en al te beheer. Jesus is die nuwe eienaar van my huis, die vorige eienaar, die vorige ou by wie ek die huis van my lewe gehuur het, is weg, is gepaier. Is die nuwe eienaar. Jesus is die nuwe eienaar van my lewenshuis. Nou kom hier die ou eienaar, kom klop hy regtig aan die deur en hy wil veranderings aanbring. Sê ek wel, sê ek maar right. Omdat jy nie verstaan, hy is nie meer die eienaar nie.
Hy het nie meer een sê nie, want as kaart en transport geteken in die bloed van Jesus Christus. Ja, maar ek voel dan nou, man, waar kom hierdie ding vandaan? Van gevoel. Jy is bezig om ons soos een golf deur Suid-Afrika te beweeg van gevoel. Maar ek voel nie soos een Christen nie. Hoor jy, is hier iemand wat my kan sê, hoe voel een Christen? Een Christen voel met sy vingers! Hierdie ding van die Satan kom en sê, ja, maar jy weet, jy voel nie vandag soos een Christen nie, he? Het griep. Ek is nie een Christen omdat ek voel soos een Christen nie. Ek is een kind van God omdat hy so sê, al voel ek hoe! En ophou daarmee. Hoe hanteer ons gevoelens, terwyl ons daarvan praat, en ek begin afsluit, het ons nog een minuut of 1:06. Ek het een stopperloosie, maar ek hoop Dirk het aan een. Hoe hanteer ons emoties, gevoelens? Kom ons gaan leer by Jesus, hoe die emoties hanteer. Nommer 1, hy het erken. Hy het erken. Is jy bereid om jou emoties te erken? Toe ons woensdag aan praat oor vrees, het jy achtergekom dat Jesus het gesê, ek is so bang, dat ek tot die dood toe bang is. Ek is doodsbenauwd van angs. Hy het sy emoties erken. En kom ek by die tweede en baie belangrike ding. En dit het daai nacht, en ek het het woensdag aand met julle gedeel, op Blyde Rivierpoort, toe my karavaanse woonwa, hy sê nie om so karavaan nie, toe my woonwa se elektroniese oorloosie sê 2:59, onthou julle? Julle wat die Heer Jesus met hy dan geleer, het jy een Jakobus, Johannes en Petrus, Louis Malherbe? Het jy 3 goeie vriende vir wie jy kan sê, jy is bang? Toe sê ek, nee, ja, ek het nie. Toe sê vir my, hulle was by my op die berg van verheerliking. Toe ek hulle nie juist achtergekom nie. Maar dank God, hulle was by my in Getsemane, van toe ek hulle nodig had. Broer en sister, meneer en mevrou, het jy en Jakobus, Johannes en Petrus, dominee, vooral die herder van die gemeente moet die Jakobus en Johannes en Petrus sê, want as Jesus hulle nodig gehad het, het jy hulle ook nodig, want Satanse lokval is om ons af te sonder en ons alleen te kry, so dat ons vir niemand kan sê hoe ons voel. Ek het op pad terug die Heere vertrouw vir Jakobus, en ek het gedroom, ek wil daai ouwe is Jakobus. En toe, dis toe nou in myn hond hierdie, hoor, nie Mickey Mouse, een van die meneer in ons land. En my Johannes en my Petrus, ek het hulle al 3 vir myself voorgestel, en ek gesê, Heere, as ek mag myself verstout, kan ek hulle hee? Binne 48 uur na ek op kantoor gekom het, toos daai 3 manne sy name op my telefoonboodskap lys. Al 3. En ons kom 2 dae per maand by mekaar, ja, 2 vol dae, van 8 uur die môre tot 6 uur die aand, om met mekaar eerlik te wees. Ek sluit af deur te sê, Jesus het geweet wat hy voel, sou nie een verskil maak aan sy verhouding met die Vader nie. Daarom kon hy eerlik wees. Kan ons net so bly sit en afsluit met 'n gebed. Hemelse Vader, dankie vir die lig van Jesus in ons lewens. Dankie vir die Heilige Gees wat ons oortuig dat slegte gewoontes meeste van die tyd sonde is in die oë. Dankie vir oorwinning, deur dat ons die leuen kan vervang met die waarheid. Dankie Here dat Jesus ons kom leer het, dat ons kan eerlik wees oor ons emosies en ons gevoelens. Gee vir my, elkeen van ons, die genade van 'n Jakobus en 'n Johannes en 'n Petrus, met wie ons dit kan deel, in Jesus naam. Amen.